Hallo, welkom hier by Farmspace. Reg, ek staan met die man van die uur hierso, Marius Freeman. En ja, ek dink 'n baie suksesvolle eerste produksieveiling hier van die plaas af Barberspan Sannieshof. Ons gaan 'n bietjie hoor hoe hy voel. Dat is altyd sy in die agter. Ek dink vanaand gaan hy vir die eerste keer in 3 dae slaap. Bietjie hoor hoe gaan dit en wat hy gedink het van sy eerste produksieveiling. Marius, lyk die dinge? Goed en jy? Nee, baie goed, dankie. Jy is ook een man wat nou bietjie verligting rondloop nie. Ek doen. Jy is nie verkeerd nie. Marius, ons het voor die tyd en ek het nou met Steven Nash ook gepraat gesê dat goeie diere gaan vir goeie pryse. Ons het daar weer gesien, die topdiere, die manne jaag hulle, vooral die vroulike diere, vandag stoet ouens raak kieskeurig. Yes. En ek dink julle kan tevrede voel met hoe julle vroulike diere vooral gehardloop het. Ek was nogal sien weer agter gewees, maar oor die algemeen redelike goeie aanbieding gewees en 'n goeie veiling. Tenis, jy gaan kyk na die gemiddelde wat ons bereik het en wat ons gekry het. Dink ek was 'n baie uitstekende veiling wat ons aangebied het. En ja, dankie vir die koper, wat so in hulle, ek weet nie of het is die eerste veiling wat hulle opgedaag het, en of het een skierigheid is nie, maar hulle het allemaal opgedaag, en ja, dit was baie lekker veiling. As ons kyk na die veiling in geheel, sien ons die bulle, vir goeie prijs gegaan, het niks uitskieters nie, wat ook lekker is, daar was 'n goeie prijs, het dwars deur die bank, en dis op die einde van die dag wat jou lewe, want die einde van die dag is jou kopermark, maar vooral vir die Santas is kommersiële ouwens, en hulle is nie hier vir die uitskietprys nie, hy moet 60, 70, 80,000 rand betaal vir een bul, en tevrede daar is, toe gaan julle dit reg gekry? Ons het reg gekry vandag, daar was een wat bykie meer gegaan het, ja, 120, ja, 120, maar die rest was allemaal een baie goeie gemiddeld, en dit is, wat lekker is van hulle, dit is mense wat om my bly, dit is in mense van die omgeving, en dit is mense wat kommersieel boer, en dit is lekker om in die kommersieel boere te verkoop. Ja, dit is ook die mense wat jy diens, wat jy elke dag sien as jy in die area rondry, en dit is ook die ouders wat jy by gaan kyk en sien, hoe bil jy doen jou bulle, en wat jy nou lekker terugvoer kan kry. Die ander ene is, dit is die skape. Kijk, hoe stress het, wat is die skape. Moeilik gewees om die skape, dit is die skape wereld, dit is maar moeilike wereld vir die skape. As jy gaan kyk na wat die prijse gegaan het met die skape ook, is, hy was baie bekommerd in die begin, en toe skiet ek vat hy vlam, en weet nie wat al die mense vandaan gekom nie, en ons het baie goed met die skaap ook gedoen. Ek denk, jy het topprys 19,000 rand gekry vir een ram, wat in een nie skaap wereld nie, is het bitter goed is. Ja, en die mense wat gekom het, het van ver gekom, is nie net van die omgeving wat gekom het nie, so, ons gaan hom definitief volgende jaar uitbring, ons gaan definitief meer ramme opsit, en dan gaan ons ook die bulle, ons hierdie jaar net 10 op die veiling gehad het, sal ons lig na 20 toe volgende jaar. So het hulle net so'n bietjie geterg hierdie jaar met die ramme en die bulle. Net so'n bietjie. Gesien wat jy kan aanbied. Maar volgende jaar kan jy meer aanbied, jy hierdie optie. Het is altyd, verkoop jy 10 goeie bulle as 20 slechte bulle, maar volgende jaar kan jy dieselfde kwaliteit neers net 'n bietjie meer. Ja, kyk, daar gaan nooit 'n slechte bul van hierdie plaas af nie. Ons glo nie daar aan nie. As daar een fout is op een bul, verkoop ons hom nie. Ek sê nie, een bul is nie 100% perfect nie. Maar 10 is van hierdie plaas af gaan glad nie, bul wat nie op standaard is nie. En dit is een van ons motto's, om een bul te vat en om ordentlik aan te bied. En ek kan nou sê, die kwaliteit wat ek aanbied. Ek wil hem het volgende jaar terugkom en weer by my kom koop. Een jaar daarna. Ek wil nie met een keer koop en dan vir my vertel. Maar is een bulle werk nie. Ja. Dit kan nie so wees. Ja, dit is ook met die slaghuis uit, so dat jy... Ja, die slagbane. Die slagbane, dit is dit nie maak, jy gaan so met die reeks. Ja, gaan so met die reeks, en dit is vannig ook. Maar dit is baie geluk, van my kant af, ek denk jy het baie veilig gehad. Dankie vir julle ook, ek heb weer het baie. Maar dit is lekker om te sien dat, as die eerste produksieveiling werk, en dit is lekker om te sien dat mense so hard werk om het te maak werk. En ek sien uit om volgende jaar weer te wees. Al wat nou plaas, vandagse rekords is morgense target. Ja, dit is maar, nee, maar dit is ons maar makkelijk. Net beter dieren opzit. Dankie, Tieners. As hy Marius Freeman hier so al die pad van Barberspan, Sannieshof, maak seker, as jy nie hierdie jaar die was nie, volgende jaar het jy nog een kans, en ek dink, het gaan net groter, sterker en beter word, soos dat hulle beter groei, en ja, eerste produksieveiling het goed geloop, ek kan nie wacht om te sien wat volgende jaar gebeur, sien jou dan.